Het is wel mondeling gedaan, voorbij de leerlingen, allemaal dat gedaan. Is allemaal dat gedaan. We basically switch these two around. Voorbereid de lees. En die luisterbegrip omgeruild. En dan wil daar eerst voorbereide toespraken doen. En dan wat het taal wat is nog voorleef voor hierdie kwartaal. Buiten examen, not in exam, is dus wanneer nummer 7. Die een wat sê letterkunde. Wat sê afdeling C en D. Dit basis bedoel, it will test basically the sections of poetry and drama. Okay, so we'll have to speak about that. And then obviously, when we write the exam, we'll have obviously full scale exam. And the following term 3, we then just have to do a kort skryfstuk, new marks, and then that's another exam there. You can see for us 1, 2, and 3, 1, 2, and 3. So dit is basis waar ons nou is. Okay. So op die oomblik het ons al gekyk na verskillende goedjies wat ons al reeds gedoen het al. So as ons kyk na die gedigtelysie wat ons nou wel het. Ons het nou so ver hierdie gedigte gedoen. Rondom my, Willems is huiskat. Ek het huisie by die see, boekmerk en preslied. Okay, dit wat oorbly is hierdie. Boodskapper, nuwe kind, by die robot in eerste land. Op die oomblik het ek nog niks aan Villa geraak nie, want ons het almal basis met Villa te doen gehad in die eerste kwartaal. So, ek kyk na die volgende, nog een gedigje, miskien die boodskapper, en dan gaan ek weer terug na Villa toe gaan. Maar ek kan vir julle basies sê dat as ons gaan die toets skryf, die toetsie, gaan ons vir julle net die eerste bedryf doen. Eerste bedryf is toe bladsy seker maak, bladsy 66, ek moet seker maak dat ek hy bladsy reg het. Ja, so dit gaan wees tot bladsy in Villa. Alhoewel het ver klink, dit is nie ver, dit is net tot voor hulle na die magistraat toe gaan. Nee, dit is die eerste gedeelte. En dan sal ons vir julle sê, het sal twee van hierdie gediggies wees, maar ek kan vir julle nou sê, dit sal seker een van hierdie drie wees. Rondom my, Palimpsest. Een van hierdie vier, jammer. Rondom my, Palimpsest, huiskat en ek het 'n huisie by die see. Sal twee van daai doen. Twee van hierdie sal seker maar 7 of 8 punte of elk wees. Twee van daai wat 17 en Villa sal uit 18 tel. Daai toets sal uit 35 punte wees, né? Nee? So dis die toets wat ons sal skryf. Die datum van daai toetsie sal ons met ek sal eers met die Afrikaans departement daarop praat. Ons gehoop om daai toetsie te skryf as ons terug gaan skool toe, om dit nie aanlyn te doen nie, né? Maar as ons nou kom, dan sal ons dit vir julle vooraf sê. Maar ek sal die toets opstel wat twee van hierdie vier gedigte sal toets, né? En dan Villa tot bladsy 66. Seker net julle ook net seker maak. Oké, dit is Villa 66. Ja, dit is basis die eerste bedryf op bladsy 67. Jy kan sien daar is die magistraat waar na die magistraat toe gaan. So ons sal dit die eerste bedryf doen. Nie 67 net tot bladsy 66. So as jy mooi kyk, eintlik is dit maar net is alhoewel ek sê van 1, dit is van bladsy 42 af. Eerste bedryf 42 as dit 42 tot bladsy 66. Okay. So dit is inligting en dan natuurlik hier reg voor
ander voorste gedeelte is notas oor fila. Nee, die andere gedeelte is notas oor fila. So, 18 of 17 punte oor fila, en die andere 17 punte sal ek twee van die gedigte vat. Twee, ons sal miskien vir jouself minder, ek sal miskien nog minder maak en sê miskien 3, maar kom ons vat 4, met 4 leer, en dat die 4 uit sal ek 2 kry. Nou, in die eindexamen, gaan jy al 10 moet leer, nee, al 10, en daaruit sal jy 2 gedigte kry, een wat 17 tel en een wat 18 tel. So onthou, dat die gedigte kry net so volledig in die toets of in die examen, jy kry die hele gedig, waar fila kry jy uittreksel, en dan moet jy vra rondom die uittreksel gevra, dit is nie een begriptoets nie, ok? Dit is basis wat ek vir jou wil gedeel het in hierdie gedeelte, wil te sê dat jy dit in jou achterkop moet hou, nee. En dan wil ek natuurlijk weer hier van hierdie goed werk, die taalaspekte van hierdie goed, nee. Ek het al hele van die goed deurgewerk, ek sal een stukje leiding bedrywende doen later. Hierdie boek is baie goed, want het dek die taal oefeninge en dan later aan in hierdie boekie, nee, af van hier in hierdie boekie, later aan in hierdie boek is baie taal, self begrip toets en alles. Dit is oefeninge, man, dit is oefeninge, jy moet oefen. En later in hierdie gedig, jy sal baie mooi kyk, baie oefeninge. Jy sal regtig waar goed doen, om net te werk in hierdie oefeninge. Ek vind die manne vraag vir die memorandum van hierdie goed. Wel, jou study guide is eindelijk die memorandum, maar ek sal ook woord by hierdie goed sit. Ek sal ook daarby, sal ek ook my eie voice sit, nee. Met al 3 oefeninge, die hele jaarse oefening is hierin. Ons kan nie hierdie jaar, in die finale jaar, kry ons nie tyd vir taal nie. Dit is ongelukkig net so, want die tyd wat ons kry is om taal oefeninge te doen, en dan basis moet jy aan die hand van jou study guide en handboek, moet jy study. Jy study die reels, nee? Because there's no way you're going to get the same question again. Okay, so it's about knowing the rule that applies to this question. And then right at the end here of this particular section here, there's a whole section on, guess what, gedigte. And see, I have a look at this. This is not here for anything. I've put it here so that it could be used, you know, extracting questions as well. So I'm going to use your actual notes to set the question paper from, not anything else. I'll use the notes that is at your disposal, and I'll set the test from there, as well as the actual exams comes all from your notes itself. Okay, that's what I want to say. So at the back end of this particular book here, you'll see that it's basically the section, and the whole section that also covers questions on poetry, begriptoets, opsomming. So if you haven't really worked on these things, you know, you've actually missed out on getting ahead. These things as well is over and above from grade 2, whenever you start off the course, till grade 11, you focus a lot on taal, a lot of grammar rules. I just gave an exercise on grammar rules. One word order, I'm going to touch on various aspects of it, but I'll do it via your taal book here. Okay, I'll do the next section of it and explain the leidende en bedrywende vorm. Okay, good luck with that.